Iets op my rug en ek is oor my moedertaal. Afrikaans is ons moedertaal. Ek love Afrikaans. Ek het eers my content gecreate in Engels, nee. En ek is lief vir Engels ook. Engels is 'n mooi taal. Maar ek het groot geraak met Afrikaans. Julle weet julle, vandat my man nou weer terug is by die huis, nee, hy het vir my radio gekoop, nee. Is R99 by Usave. En hy luister Radio Sonder Grense en dit vat my toe weer terug na my kinderdae toe ek by my ouma gebly het, nee. Ek en my ouma het elke dag, nee, dan sit ons met die radio. Ons het nie 'n TV gehad nie. Hulle het nie geglo in TV's nie. En hulle sit en luister ons na die kinderstories, ons luister na die grootmens stories. As sit ons by die venster, ek en sy, nie. Ons wag vir my oupa om uit die werk uit te kom, want hy venster, nee, as hulle het in 'n toe Mitchells Plain net ontstaan het, nee, in East Street. Is 'n duplex, hoe noem ons dit? 'n Duplex. Onder en bo. As dit is by die boonste venster, die kamer is daar by daai venster, nê. Want dan kan ons reg oor die ander huise sien. Ons kan sien tot by die mall. Nou voor die mall is daar veldjie. En ek kan sien wanneer my oupa ingestap kom met die werk het. Hy het by die munisipaliteit gewerk. Hy het op die vullistrok gewerk.